studie deur Expat Web wys dat 44% van Suid-Afrikaanse werkgewers in die stadium buitelandse werknemers in diens het, wie se visums binnekort of tydens die grendeltydperk nog gaan verval. Ons gesels nou met Marise Jacobs, sy is 'n direkteur verbonde aan Expat Web wat hierdie studie onderneem het. Marise, vertel ons 'n bietjie meer van die studie, wat het dit behels? Ja, natuurlik, dankie. Expat Web doen elke jaar 'n survey rondom ons kliënte en groot corporates wat binne Suid-Afrika werk met buitelandse werkers. En na gevolg daarvan was daar 'n navraag gewees vir ons in Indië, Frankryk, Amerika. So hierdie is dit gee ons 'n aanduiding dat hierdie is die mees populêre lande waarvan mense vandaan kom wat moet inkom en dit gee ook vir ons 'n aanduiding dat die ambassades en daardie lande, die Suid-Afrikaanse ambassades, verskriklik besig en bees om nuwe visums te verwerk sodra die grense weer oopmaak om buitelanders toe te laat. Marisa, ek sien nou nie vinnig dat dit noodwendig deel gevorm het van julle studie nie, maar het julle 'n aanduiding oor watter bedrywe hierdie persone hoofsaaklik werksaam in is of is dit maar oor die hele spektrum? Daar is oor die hele spektrum, dit is iets wat ek spesifiek gevra het, maar ek kan sien van die mense wat deelgeneem het, dit is reg, dit is manufacturing, ICT, telecoms, dit represent amper elke sektor. So verskeidenheid bedrywe. Goed, julle het nou hierdie inligting ook aan die departement binnelandse sake beskikbaar gestel en julle het die hoop uitgespreek dat hulle ook tegemoetkomend kan wees, want andersins Marisa kan dit ernstige gevolge vir daardie bedrywe inhou. Absoluut, absoluut. Suid-Afrikaanse besighede maak gebruik van buitelandse skills en kwalifikasies om hulle human resources aan te vul. En die feit dat daar 'n epidemie is, maak nie dit moontlik dat besighede noodwendig kan voortgaan sonder daai resources en daai skills nie. So daar is definitief nog steeds 'n need vir daai skills om in te kom. En natuurlik Departement van Binnelandse Sake sal daalde dis is al van en ons weet hulle is tans besig om aan planne te werk hoe om deze hierdie tegemoet te kom. Ons het net laasweek gesien waar die departement nou Suid-Afrikaners wat moet terugkeer na die buiteland toe waar hulle gewoonlik sou werk, hulle laat nou toe die Suid-Afrikaners om buite die land uit te buite die grense te gaan en op daai vlugte te klim. So ons definitief 'n beweging binne in binnelandse sake om seker te maak dat mense wat werksaam moet wees kan voortgaan om dit te doen. En ons kan net weet dat die volgende stap is om ook buitelanders in te laat waar het spesifiek is om te werk in te kom. So sê Marisa Jacobs, se direkteur van Expat Web.